aan en kant van wysheid en ons gaan iets vaar wat ons nie wil oor praat nie. Onwaarhede. Kom ons praat dit meer in Afrikaanse taal. Lieg. Wie van julle het al in julle lewe gelieg? Kom sê julle, hier sou wag. Wie van julle het onlangs gelieg? Leon. Ons almal het 'n lewe waar ons 'n leentjie vertel. Nou kom ons en ons sê maar as ek 'n wit leentjie vertel, is dit nie so erg nie. Nee, maar iets erger. Wie van julle leef 'n lewe van 'n leentjie? Ek gaan nie vir jou vra om jou hand op te steek nie. Maar ek wil ook vir jou sê, meer van ons hier leef 'n lewe van 'n leeg, as wat ons hier baie leef. En God wil vir ons help daarmee om dat ons nie so moet leef nie, want ons kan nie vir ewig in 'n leeg leef en dink ons gaan dit maak nie. Want as jy dalk jou oë toemaak, gaan jy dalk 'n surprise kry. So maak seker hoe jy leef. Nou, as jy jou Bybel nie het, dan kan jy saam met my draai. Efesiërs 4 vers 20 tot 25. Efesiërs 4 vers 20 tot 25. En hy sê daarso: "Maar julle het Christus nie so leer ken nie. Julle het tog van hom gehoor en julle is oor hom onderrig volgens die waarheid wat in Jesus is. Naamlik dat julle wat julle vroeë lewenswandel betref, die ou mens moet aflê wat as gevolg van sy draf na dwaas gegaan. Julle moet eerder deur die aard van julle denke vernuwe word." Paulus kom en hy skryf op 'n ander kop, Romeine 12, hy sê, moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie, maar verander julle denke. So, wat hy daar sê is in die Grieks is, moenie volgens die patrone van hierdie wêreld leef nie, moenie jou 'n wêreld se mold hê nie, maar verander julle denke. Hy sê, trek die nuwe mens aan wat in geregtigheid en ware heiligheid na God se beeld geskape is. Daarom moet julle reeds vermy en elkeen moet die waarheid praat met sy naaste, want ons is lede van een liggaam. Tot sover. Dit is 'n mooi voorbeeld wat ons vandag op praat. Wie het al gehoor van Henry Overlander? Of weet jy van wie? Jy kan hom maar gaan Google. Was 'n meester kom man. Hy is in 1930, hoor mooi, uitgevang en moes verantwoording doen vir $240 miljoen in 1930, hoor mooi, wat hy van die bank gesteel het. Nou, ons weet nie veel van hom af nie, maar wat ons wel van hom weet, hy het 'n motor gehad, en sy motor was dit, wat hom gehelp het, wat ons vandag kan help om lees beter te verstaan, en die motor wat hy gehad het was, vind uit wat iemand so honger en passie is, dan kan jy enige iets uit hom kry. Vind uit wat iemand so honger en passie is, dan kan jy enige iets uit hom uitkry. Met ander woorde, om nie bedrieg te word, moet ek verstaan wat my eie passie en honger is. Almal van ons wil graag slimmer wees, mooier, ryker, beter, sterker. Maar nou kom die duivel en hy word aan ons voorgestel nie as die vader van materialisme of mag
of onloswandigheid. En maar, Johannes 8:44 sê, hy is die vader van die leens. Die probleem met leens is nie een swart leen van die teenoorgestelde van waarheid is, nie, maar is die skankering van grys tot wit leens. Ons is so geneig om te sê, ag, is dit nie wit leentjie? Maar is jy so ernstig? Maar die probleem van wit leentjie is die verdraaiing van die waarheid. Het maak het erger as om teenoorgestelde te wees van die waarheid, as om die waarheid te vat en het te verdraai. So baie mense lieg so, dat hulle die Bybel gebruik om hulle leens te regverdig. En as jy een van daardie is, jy wil baie gevaarlik. Die moontlikheid kom, wanneer ons die waarheid gebruik, om te lieg. En dit kan ons al hoe meer vandag in die lewe, selfs in die kerk, en ek met my oor gekom, een oud rechter, het nou dan gepraat op Koyra, weet jy of jy dit gesien het, met die naam van Johan van de Westhuis, en het een boek geskryf, met die naam van Gelieg met Gebed. En wat hy daarin verwys is, dat dit een tragische tendens in Zuid-Afrika is, is om, dat ons die rol van godsdienst gebruik om te buiten die kerk waar die mense op van hoor mooi, van post-truth society, wat hulle sê, dat mense kom, dat die digitale revolusie maak, dat mense beelde skep van een onegte mens. Met ander woorde, ek gaan op Facebook in, en ek photoshop my foto, dat ek mooier en beter kan lyk. Of ek gaan vertel dinge daar wat dit nie is nie. Of ek gaan sit dinge op hierdie beeld, op hierdie platform, wat my beter lyk van wie ek nie is nie. En ons leef in hierdie illusie van een persoon, wat maak dat ek koud word teenoor een warm, eerlijke God. Wat ek net kan ontmoet, wanneer ek werkelijk ek is. Dis ook om Jesus, so in die Bybel sê, kom na my toe, soos jy is. God kan met een mens werk soos jy is, al is die hoestek, al is die hoestek, al is die hoekoorup, al is die hoefpijl, God kan met jou werk, maar as jy skyn heilig naam toekom, kan hy nie met jou, wil hy nie met jou. Thomas Merton het die volgende gesê in die boek wat hy geskryf het, hoor jy die slogan wat hy sê, every one of us is a shadow by an illusory person, a self, a false self. This is the person that I want myself to be, but who cannot exist because God, because truth, light, knows nothing about him, and to be unknown to God is altogether too much of a privacy. As meer jy in a persoon leef waarvan jy, van wie jy self lieg, hoe meer isoleer jy jouself van God af, en hoe meer jy jouself isoleer van God af, hoe meer sit jy self op een eiland waar jy afgesnyd voel van God en mense rondom jou. En dit is die neiging waarmee ons al hoe meer te doen kry in vandagse wereld, want hoe meer selfsugtig ek word, hoe meer lieg ek vir myself, en hoe meer ek vir myself lieg, hoe meer sit ek myself op een eiland waar ek die koning is van my eie eilandie. En dan wie aanbid jy op die oude einde van die dag? Nie God nie, maar jouself.
groot gaping tussen wat ons droom, die ideaal of die self, die valse self, en dan wie ons werklik is, die ware self. Nou, eens probeer hier gaping te verklein. Nou, Paulus roep in die gedeelte wat ons gelees het, dat die ou mens wat deur sy eie begeertes en honger vernietig word, is die ou mens wat jou vernietig en jou hunker na leens doen. Nou, Paulus se raad wat ons kan doen, is in daai Bybel tekst is. Nommer 1, vers 22. Moet ons iets aflê, waar vandaan ek dit gekry het? En wat moet ek aflê, waar ek gekry het? Is my ou self. Ek moet ontslae raak van my ou self en my nuwe self ontdek en omarm in Christus. Maar dit is daar waar Christus bly. Hy bly nie in jou ou self nie. Hoor mooi. Dit is wat ons moet 'n skeiding maak. Hy bly nie in jou ou self nie. Hy bly in die nuwe self. En ek moet die skeiding maak van die ou self na die nuwe self toe. Om van die leens vry te kom, om van die self, van die valse self vry te kom, so dat ek in hierdie nuwe self, in hierdie nuwe waar Christus is, kan leef. Baie belangrik, ek moet weet waar ek dit, hierdie leens, hierdie valse leenachtige lewe opgetel het en wil van en vasthou. Dis ook wat Paulus sê, dit wie ek is, dit wie ek graag wil wees, en dit wat ek is, is in heel tyd in 'n stryd, maar ek moet die twee van mekaar afskei. Ek kan nie al twee sustain nie. Daar is 'n mooi gesegde wat sê, ek kan nie die wit hond en die swart hond in heel tyd voed. Ek moet 'n keuse maak. Gaan ek die swart ontvoed of gaan ek die wit ontvoed? En ek moet ophou in hierdie leen leef. En dit is wat maak dat mense geestelik verstoot raak, geestelik moeg raak, want hulle voet en hulle wil heeltyd hierdie twee aan mekaar vashou en voed en dink hulle kan al twee in die gang. En ons moet 'n keuse maak. En dis hoekom ek begin gesê, leef jy 'n leenagtige lewe waar jy eintlik vir jouself leef? Dat jy eindelijk maar bezig is om twee honde te voed plaas met jou. Maak hy keuse. As jy die wit hond wil voed, voed die wit hond. As jy die swart hond wil voed, voed die swart hond. Maar maak hy keuse. Paulus sê, daar moet jy weet van waar dit jy uitgekry. Nommer 2. Ek moet dit sien en herken in vers 23. Ek moet verstaan wat die ou mense modus operandi is. En as ek dit kan verstaan, moet ek weet wat ek in die behoeftes en die goed het en die goed wat in my lewe pla, moet ek vergifnis in my lewe verstaan. Dat alhoewel daar 'n ou self is en ek die hele tyd in die leen geleef het, God se genade en vergifnis so groot is, dat hy my daarvan van voel verlos. So ek moet weet, die ou self is iets wat my net gaan afbreek, is iets wat my net gaan aftrek die hele tyd. En daarom moet ek verlos word, en ek moet vergifnis kry, so dat ek in die nuwe self wat in Christus is, kan inbeweeg en daar kan leef. Daarom sê Paulus, jy kan nie hierdie ding wat jy van waar vandaan nie kom, die hele tyd achter jou aansleep nie. Dan is dit soos 'n bagasie wat die hele tyd achter jou aansleep nie. Jy kan ontslae raak van nie. Raak ontslae daarvan. Ek begin te leef in die waarheid. Wie is die waarheid? Jesus Christus. Dan die laatste en die derde.
Leens, vers 25 vertel dit vir ons. Gee krag. Jy moet weet, dat as jy in 'n leenagtige lewe leef, jy geen vermoëns het nie, het jy geen vooruitsigte nie, jy het geen 'n lewe nie, want daar is geen krag nie. Want dis hoekom die Bybel sê, en die waarheid sal vir jou vry maak. Maar dan saam met dit, moet ons weet waarmee ons onsself vereenselwig met wanneer ons in hierdie lewenswyse leef. Want sodra ek alleen leef en ek deel met iemand anders en hy glo dit, dan vorm dit 'n komplot wat gesmee word, want ek in 'n community beweeg, en hoe meer ek in hierdie community beweeg van leens, hoe meer gaan ek ingevang word in hierdie community van leens, om die waarheid te sien, want baie keer kom die leens en hy verblind jou vir die waarheid. Maar Paulus kom en hy sê, maar onthou, weet julle wat, julle behoort in 'n liggaam, en omdat jy in hierdie liggaam behoort, moet dit 'n liggaam van waarheid wees, en dit jouself aan koppel van die liggaam van waarheid, sal daar vir jou vryheid in jou lewe kom, sal daar vir jou 'n lewe kom, want daar is waarheid in hierdie liggaam, en daarom sê hy, is julle lede van hierdie liggaam. En as ons verder gaan kyk na die liggaam, is Jesus Christus die hoof van die liggaam, en omdat hy die hoof van die liggaam is, is hy die kop van die waarheid van hierdie liggaam, wat jy jouself inskakel. Maar sodra jy moet daai keuse maak, gaan ek wees in die community van leens, of gaan ek wees in die community van die waarheid? En ek glo vandag se lewe is dit juist hoekom die kerk so te mekaar is, want die kerk, en ek hoor van die kerk groep Paul, het gemaak dat ons die waarheid en die leer wil omhels en incorporeer in die liggaam, want ons moet politiek korrek wees. Ons moet net nie die waarheid sê nie, want die waarheid gaan daai al wegstoot, of die waarheid, nee, ons moet in die waarheid leef, want dit is waar Christus is. Ons kan nie die leed saam met die waarheid in die liggaam inbring en verwag dat die liggaam gesond gaan wees, want die leed bring 'n kanker in die liggaam, en Paulus sê, dit is die kanker. So ek wil jy vandag uit, leef jy en lewe in die leed. Leeg jy vir jouself. Kom by die waarheid. Al maak jy die verkeerde besluit, maak net daai besluit. Moenie twee honde heeltyd voed nie. Kies waar jy wil wees. Die ou mense het so mooi ding gesê. Kan jy hulle daai prent onthou by die ou mense die in hulle huise gehad het van die boeiepad en die klein pad. Maar hy kon nog 'n derde pad daar wys. Dis jouself. Jy moet kies. Gaan jy die pad van God loop, pad van jouself die breë pad. En ek dink daai pad van jouself gaan saam met die breë pad saam. Maak daai keuse. Sê God wil dien ons voor. Maar as jy die eie ek kan nie toe hierdie paas het in Jesus. Maar hou op vir jy